Hy is betrokke by opleiding, hy is betrokke by Bybelskole. Hy doen 'n fantastiese werk in die koninkryk. Is vir my so voorreg dat hy hier is vanoggend en ek glo dit sal nie die laaste keer wees nie. Julle het laas keer gehoor sy getuienis, mense, en hy gaan nie mind as ek dit sê nie, maar hier is 'n voorbeeld van iemand wat uit die duisternis na die lig toe gebring is. Hy was 'n addict gewees, hy het op straat gebly, hy het letterlik sy lewe verloor. En hoe hy uitgeroep het na die Here toe en hoe die Here hom begin oprig het. Mense, dis hoop vir ons almal, dis hoop vir ons almal. Net hoe die Here hom gebruik het, hy was deel van herlewing hier in George, hy het groot en ondeurgrondelike dinge gesien. Ek weet hy kom stuur geloof vandag ook in jou hart. Baie dankie, Richard, kom ons gee hom 'n lekker handeklap. Ek wil net kyk, waar is my slideshow operator? Ek moet 'n iPad hier, Jan. Ek moet 'n iPad hê of iets sê hulle om die slideshow mee te hardloop. Brigitte het gesê sy gaan hare vir my gee. Ek weet net nie waar sy nou is nie. In elk geval, dis wonderlik om by u te wees weer eens. En is 'n eer om hier te wees. Ek het so met die oploop van die diens het ek so bietjie op YouTube gekyk na van Rian se boodskappe en van Suzelle se boodskappe, en ek moet sê, jy weet, die standaard van die woord wat u ontvang in die gemeente is hoog. Julle kan regtig geëerd voel om hierdie tipe woord te ontvang. Ons kom al baie jare in die bediening aan. Ek is al 35 jaar 'n kind van die Here. Ek het 26 jaar gedien as 'n pastoor en ek kan vir julle sê die standaard van die woord is baie hoog. En as jou hart oop is, en dis maar waar dit by kom, as jou hart oop is, sal jy ontvang. En ek is baie ernstig oor die woord wat ek vanmôre gaan bedien, want ek vat dit as 'n eer om hier te wees, maar ek doen dit ook in die vrees van God, want ek weet dat elke persoon wat hier is en wat selfs aanlyn is en kyk of luister, is belangrik vir God. God het vandag 'n ontmoeting met elke ene van ons. En ek kon, toe Rian my vra om te bedien, kon ek voel die Heilige Gees is besig om my in 'n rigting te vat rondom geloof. Vandag se boodskaptitel is Uit die geloof. En ek kon voel dat die Heilige Gees is besig om my te vat in 'n rigting. Maar wat ek agtergekom het, is dat soos wat dit progressief vorentoe begin beweeg het, het God se Gees vir my meer en meer begin wys. Ek het op die einde van die dag, ek het gehoor nou die dag, Rian sê hy het baie notas. Ek dink ons doen dit almal. Ek het soos oor die 40, 50 slides gehad, nadat ek voorberei het, want ek kon net voel, die Here is besig om met my ook te deel op dieselfde tyd. So die eerste ding waarmee ek wil begin vanmôre is net om vir jou te vra, weet, waar is jy op hierdie lewenspad vandag? Wat is jou situasie? Wat gaan in jou lewe aan? Nou, ons is 'n groot groep vanmôre, so ek kan nie by elke ene hoor nie, maar ek wil hê jy moet bietjie in jou hart die vraag antwoord. Waar is jy vanmôre? Jy weet, baie kere kom mense na die kerk toe met 'n swaar hart, met swaarmoedigheid. En as u niks onthou nie van hierdie boodskap nie, dan onthou dit vanmôre, dat God wil hê dat jy moet kan trek uit jou hemelse bankrekening uit na vandag. Baie kere sê hulle, wat is die tema, wat is die doel van die boodskap? Die Here wil hê jy moet kan trek uit jou hemelse bankrekening. Die boodskap is uit die geloof. Uit die geloof. En wanneer ons kyk na Hebreërs 10 vers 38, sê dit vir ons, maar my regverdige sal uit die geloof lewe. En ons moet vir onsself vra, waaruit leef ons? Waaruit leef ons? Leef ons uit ons eie gemoed? Leef ons uit ons eie intellek? Leef ons uit ons eie education of ons opleiding wat ons gehad het? Leef ons uit ons besigheid uit of uit ons werkgewer uit? Waaruit leef ons? Maar hier sê die Bybel vir ons tog duidelik dat die regverdige is veronderstel om uit die geloof te leef. Dit maak nie saak wanneer dit is nie. Dit maak nie saak wat dit is nie. Alles wat nie uit geloof uit is nie, is sonde. So as ons Jesus Christus koning van ons lewe gemaak het, beteken dit dat alles wat ons doen, alles wat ons sê, alles waarby ons betrokke is, moet ons uit die geloof uit doen. En in teologie het ons wat ons noem 'n wet van eerste vermelding. Dit wil sê, waar kom hierdie skrywer van Hebreërs aan hierdie skrifgedeelte of hierdie woorde? En om dit te ontdek, moet ons teruggaan en gaan kyk na die historiese konteks. En as ons kyk, hierdie was geprofeteer deur die profeet Habakuk in Habakuk 2 vers 4, wat vir ons sê dat die regverdige sal deur sy geloof lewe. Daar's 'n klein verskil in die twee tekste, wat ek later bietjie sal uitlig, maar ek weet nie of u dit kan sien nie, miskien kan ons 'n vasvra hou. Daar's 'n klein verskil tussen die twee tekste. Maar ek sal dit by u los. So kom ons gaan terug en ons gaan kyk na die historiese konteks. Ons het die era van die patriarchs gehad. Dis waar Abraham, Isak en Jakob geleef het. Toe het ons die tydperk van die regters gehad. Ons het die verenigde monargie gehad. Dit is die tyd waar Saul en Dawid en Salomo almal regeer het. En toe het ons die verdeelde koninkryk gekry. Dis na Salomo se dood. Daar was die Assyriese vervolging wat ballingskap was, maar hierdie besondere skrifgedeelte profeteer die profeet Habakuk in 586 voor Christus. Profeteer hy dit aan 'n nasie wat verval het in sonde, aan 'n nasie wat verval het met verkeerde dinge, 'n nasie wat wegbeweeg het van God af. Die profeet Habakuk het hierdie redenasie met God en hy kom op daai punt wat hy sê, die regverdige sal deur sy geloof lewe. Mense soos Daniel, mense soos Shadrach, Meshach en Abednego, hulle hoor hierdie woorde. Hulle hoor die waarskuwings van die profeet dat Israel gaan gestraf word vir hulle sonde. Hulle gaan in 'n tydperk van ballingskap, basies slawerny inbeweeg. En ek het gewonder hoe Daniel geluister het na die profeet Habakuk en een dag toe daag die Babyloniese leermagte op en vat hulle weg en neem hulle land in besit. En Daniel het hierdie woorde gehoor, die regverdige sal deur sy geloof lewe. En Daniel kom by die koning se tafel. En daar's heerlike kos daarso by die koning se tafel. Daar's wyn daar en allerlei dinge, maar dit is nie in die kultuur van die Hebreëse mense nie. En Daniel is basies 'n slaaf, hy's 'n gevangene. Maar hy staan op teen die hoofdienaar en jy kan dit lees in Daniel 1 vers 8. Hy het homself voorgeneem om homself nie te verontreinig nie met die koninklike spys en die drank nie. En hy het die hoofdienaar gevra dat hy hom nie hoef te verontreinig nie. Nou hierdie was 'n risiko. Hierdie was 'n risiko want vir die Babyloniërs het die lewe van die gevangenes niks beteken nie. Maar Daniel staan op en sê ek gaan myself nie besoedel nie. Ek reken die vraag wat ek u wil vra is, sal u dit doen? Sal u bereid wees om te sê nee vir wat die kultuur aanbied? Onthou, daar's hierdie kontras tussen wanneer ons in ongeloof verval, wanneer ons in twyfel val en wanneer ons uit die geloof kan leef. Ons kan slegs uit die geloof uitleef wanneer ons hierdie toegewyde verhouding het. Hierdie onwankelbare verhouding met Jesus Christus. En Daniël het hierdie verhouding. En hy's bereid om sy lewe af te lê. Hy's bereid om te sê nee. Is u bereid om nee te sê vandag? Die vyand het gekom om te steel en te moord en te verwoes. En huidiglik is hy in die kerk betrokke om te steel. En hy wag vir sekere oop deure. Het jy jouself verontreinig deur ja te sê vir die dominante kultuur, vir dit wat beskikbaar is vir jou vandag? Ons val almal in daai gat. Ons val almal in daai gate. Ons het almal hierdie konstante leiding van die Heilige Gees nodig om ons te herinner aan wat God vir ons het en wat God vir ons sê en om gehoorsaam te wees aan sy woord. Almal van ons. Ek het nadat ek van dwelms afgekom het, het ek na 10 jaar toe val ek terug. Toe gaan ek terug na die kroon toe, terug na alles toe wat ek gedoen het. Ek het as het ware soos die verlore seun weer in die varkpele etery betrokke geraak. En ek is nie vandag hier op hierdie kansel en sê dat ek het die genade van God nodig. Ek weet, ek het elke dag die genade van God nodig. Ek het elke dag die vrees, die respek vir God nodig om te luister na wat sy Heilige Gees sê. Hierdie profeet profeteer, Daniël hulle luister, maar so rukkie daarna toe kom die toepassing. En miskien vandag is ek besig om met u te praat en teen Dinsdag, Woensdag of Donderdag of Maandag, dan kom die toepassing. Gaan jy jouself verontreinig of gaan jy sê nee? Met die risiko dat mense hulle rug op jou gaan draai, dat mense jou gaan verstoot, dat mense jou gaan verdruk en sê nee, maar ek kies God. Daniël is so uitnemend, hy is so wat die Engels noem 'n excellent spirit, dat hy homself heeltemal bo al die ander uitbring in wat hy doen. En die mense begin jaloers te raak. Hulle begin te kyk deur Daniël se boeke. Hulle begin te kyk deur Daniël se werk. As hulle deur jou dinge kyk, wat gaan hulle kry? As hulle deur my dinge kyk, wat gaan hulle kry? Maar hulle kry niks daar nie. Hulle kry geen rede om 'n aantuiging teenoor hom te bring nie. Hulle is jaloers op dit wat op sy lewe is, die guns, op dit wat God op sy lewe gesit het. Hulle haat dit om dit te sien en hulle dink by hulle self, hoe kan ons van Daniël ontslaa raak? En hulle dink by hulle self, daar's net een manier. Dis net deur sy godsdiens wat ons van hom ontslaa kan raak. Hulle het hierdie plan en hulle gaan na die koning en hulle sê vir die koning, reik 'n bevel uit wat nie teruggetrek kan word nie. En sê dat vir die volgende tydperk mag niemand vir enige ander god bid nie, behalwe vir u, o koning. Die koning weet nie van die sameswering nie, want hy is lief vir Daniël. Hy heg waarde in Daniël, want hy sien Daniël se integriteit. Hy sien die excellence wat in Daniël werk. Hy sien die gees van God wat Daniël help in alles wat hy doen. Hy identifiseer dit. En hy besef nie, hulle is besig om hom in 'n lokval in te lei nie, nadat hy dit gedoen het. En Daniël hoor dit, gaan Daniël na sy huis toe, hy maak sy vensters oop en hy bid 3 keer 'n dag. Nie 1 keer nie, nie 2 keer nie, 3 keer 'n dag. Die dreigement was enige persoon wat dit doen, word in die leeukuil gegooi. Maar Daniël leef sy geloof uit. Daniël is 'n man van geloof. Hy glo meer in God as wat hy glo in wat hy sien om hom. In die omstandighede en die dreigemente. Met hartseer vind die koning uit dat Daniël oortree het. Hy lê wakker, hy probeer planne maak om Daniël te red, maar daar's geen planne te maak nie. En hy sê vir Daniël, ek het nie 'n keuse nie, ek moet jou in die leeukuil gooi, maar ek bid regtig dat jou God wat jy so dien, jou God aan wie jy so toegewyd is, dat hy jou sal red. En ons ken almal die storie. Die engel van God kom en bind die bekke van die leeu's toe. En die koning hardloop die oggend vroeg. En hy vra vir Daniël, Daniël, was jou God by magte om jou te red? En in Daniël 6 vers 22 sê Daniël, my God het sy engel gestuur en die bekke van die leeu's toegesluit, sodat hulle my geen kwaad aangedoen het nie. Jou God en my God is by magte om die bekke van die leeu's toe te sluit, wanneer ons uit ons geloof uit funksioneer. Wanneer ons ons geloof eerste stel. Wanneer ons God eerste stel. Meeste van ons sal nooit in die leeukuile van die lewens beland nie, omdat ons 'n lewe van kompromie leef, want ons wil inpas by die gemeenskap. Jy sien, jy sal vandag hoor daar's 'n sleutel. Daar's 'n sleutel om God se beloftes oop te sluit. Die dinge waarvoor die mense so bel die hele tyd en boodskappe stuur na die radiostasie en sê, pastoor, bid vir my vir dit, bid vir my vir dat, bid vir my vir dit, bid vir my vir dat, en ek is al verbid. Maar daar seker is dinge wat jy in jou lewe moet oopsluit slegs deur gehoorsaamheid. Jy kan dit nie oopsluit deur iemand anders te kry. Jy kan nie vir pastoor Rian vra of vir pastoor Suzelle vra en sê kom bid vir my of kom doen dit vir my of doen dit of dra my nie. Daar's 'n tyd wat God jou wil neem tot op 'n punt waar hierdie dinge vir jou oopgaan. Maar dan moet jy bereid wees om nee te sê vir die tafel. Jy moet bereid wees om nee te sê wanneer hulle vir jou sê jy kan nie God dien nie. En die volgende voorbeeld met Shadrach, Meshach en Abednego, hulle het geweier om voor Nebukadneser se goue beeld neer te val. Nou hierdie goue beeld van bykans 30 meter hoog, in 'n stadsarea wat om en by 200.000 mense geleef het, het duisende mense van verskeie provinsies ingekom en hierdie geweldige groot beeld gesien. En dit was uitgereik aan hulle dat wanneer die musiek speel, moet elke persoon buig voor hierdie beeld. En ek wonder hoeveel Christene sal vandag buig. Buig om in te pas. Buig om nie aanstoot te gee nie. Buig om nie kwaai vriende te maak nie. Buig om aanvaarding te kry. Buig, buig, buig. Maar as die regverdige moet onttrek uit sy geloof, dan kan hy nie buig nie. Hy kan nie eet nie. En hy moet gehoorsaam wees aan God bo mense. Die dreigement was dat daar 'n vuuroond is. En dat enige van die duisende mense wat daar gestaan het, wat nie buig nie, gaan direk na die oond toe. Maar Shadrach, Meshach en Abednego het geloof gehad in God. Hulle het vertrou. En toe die musiek begin speel en almal val plat, toe staan daar 3 manne, pen oorent daar in die skare van mense. Net 3. 3 uit miljoene uit, 3 uit duisende uit, staan op. Het is altyd 'n minderheid wat staan, en hulle staan en mense gaan na die koning en sê, daar's 3 manne wat nie gebuig het nie. En selfs hierdie 3 het guns gehad by die koning, hy het van hulle gehou. Hy sê vir hulle, hoor, kom hierso, ek gaan vir julle 'n kans gee. Ek gaan julle weer 'n kans gee. Ek hoor julle het nie gebuig nie. Of miskien was julle knieë styf, of miskien het iets julle aandag afgetrek. Ek gaan vir julle weer 'n kans gee. Daar is die oond. Daar is die oond. As jy daai oond sien, of as jy 'n ou sien wat daar met 'n swaard staan wat jou kop wil afkap. Dis baie braaf in die kerk. Maar wat doen jy wanneer die ateïs jou aanval? Ek het al hoeveel ouens gehad op sosiale media wat sê daai ou gee my 'n pyn in die agtersteewe en jy weet, miskien kry van julle ook daai pyn hier vanoggend, maar en jy moet deel daarmee. Rian weet waarvan ek praat, maar jy moet deel met dit. Jy moet deel met die kritiek, met die aanvalle en selfs op die radiostasie en kry jy ouens wat vir jou boodskappe stuur en dit en dan jy voel jy word vervolg. Dis vervolging. Iemand sê nee, jy babbel net die hele tyd. Jy voel is vervolging. Iemand sê dit van jou, sê dat van jou, dis vervolging. Maar hier is ware vervolging, want hierdie vervolging is 'n vuuroond. En die koning sê, gee hulle 'n kans. En hulle sê nog voor die musiek speel, sê hulle vir hom, koning, ons gaan nie buig nie. Ons gaan nie buig nie. Ons buig voor een God. En dit is die ware God wat hemel en aarde geskaap het. Daar is baie gode vandag waarvoor jy gevra word om te buig. Ons dink dat idolatry is dood, maar is meer lewendig as ooit van tevore. Soms is dit so simpel as om met jou selfoon te sit en reels kyk vir die volgende 3 ure. Of op social media te sit. Of om te sit en sepies kyk vir 6 ure, maar dan Sondag dan, soos my skoonpa altyd gesê, dan raak jou gesig skerp as jy met kerk toe gaan. Hy het altyd gesê die katte se gesig raak skerp as hulle kwaad is. Dan is jou gesig baie skerp. Ek sien daar nie mense met skerp gesigte nie, Rian. Maar daar's baie dinge wat ons aandag probeer aftrek, daar's baie dinge wat ons probeer kry om te buig voor dit. Ek het gesien, selfs in die bediening, hoe geld inkom en besighede inkom en net so prioriteit raak in mense se lewens, dat daar niks meer spasie is vir God nie. Kyk, kan ek jou eerlik sê, jy is geroep. Daar's 'n doel op jou lewe. En dis nie om geld te maak, kinders te maak, te trou en al daai goed nie. Al daai is wonderlike dinge wat die Here jou gee. Maar God se doel vir jou lewe gaan jy ontdek wanneer jy uit die geloof uitleef. Jy gaan dit nie ontdek wanneer jy dubbelstandaarde leef. Of wanneer jy doen wat jy wil doen nie, soos Frank Sinatra gesing het, I did it my way. Dis nie 'n mooi manier om te sterf nie. Ek het by hoeveel sterfbeddens nou al gesit, waar ek doodsberading doen, en dan sit ek met die persoon en praat, en dan vind ek uit al die dinge waaroor die persoon so spyt is. Want hulle hele lewe was net besig met dinge. Ek was eendag, toe was ek saam met John Young in die kar, wat een van Loostor se hoofdirekteure is, en ek was 'n jong man, aangestel as streeksbestuurder, toe ry ons Beaufort West toe sê hy vir my in die kar, ek wil net vir jou sê, Richard, moenie jou kinders en jou vrou en jou huishouding nalaat vir die besigheid nie. Baie snaakse ding om te sê van 'n man wat al 2 of 3 keer geskei was, of wat deur al hierdie dinge gegaan het, maar hy het vir my gewaarsku om vir my te sê, dat wanneer die wêreldse dinge jou beet kry en jy buig, dan skop hulle jou gewoonlik hier van agter af op dieselfde tyd. Hulle wag vir jou om te buig. Hulle wag vir jou om te buig. Dat daar 'n pad is wat lyk asof alles goed is, maar die einde daarvan is die dood. En wanneer jy die leer van sukses geklim het en jy kom bo, dan sien jy die leer was teen die verkeerde muur. My hele lewe. My hele lewe. Jy het een lewe om te spandeer. Dis so sand wat uithardloop. Moet dit nie spandeer met snert nie. Hoor wat God sê en doen wat hy sê. Maar hierdie 3 manne het gesê, nee, ons kan nie buig nie. Ons God is in staat om ons te red. Maar al red hy ons nie. En dis nou die verskil tussen die nuwe en die ou verbond. Hulle het nie die sekerheid gehad van geloof dat God hulle wel sou red nie. Ons het sekere verbondsreëls en regulasies. Ons weet wanneer ons kan staan op die belofte. Hulle het dit nie geweet nie. Want dit was nie daar vir hulle onder daai verbond nie. Maar toe sê hulle, maar al red hy ons nie, gaan ons nog steeds nie buig nie. En die koning het baie kwaad geraak en het die vuur 7 keer warmer gemaak. En hy het die sterkste manne in die leermag gevat en gesê, bind daai ouens vas en smyt hulle in die vuur. Nie sit hulle daarin nie, gooi hulle sommer daarin, terwyl daai vuur 7 keer warmer was. Dit was so warm dat die mans wat hulle ingegooi het, het doodgebrand terwyl hulle hulle ingegooi het. Maar toe die koning kyk, toe sien hy iets wat hy nie verwag het nie. Hy sê in Daniël 3 vers 25, hy sê, kyk, ek sien 4 manne losloop binne die vuur. En daar is een, hy sê, daar is een wat die voorkoms is, soos een van die gode. Ander vertaling sê, soos die seun van God. Daar was 'n vierde man in die vuur. En as ons daai geloofsbesluite neem, dan sal daar 'n vierde man in ons vuur wees. Want somtyds dan lyk dit vir ons asof dit wat ons nou gaan besluit wat God sê, dit wat ons nou moet doen wat God sê, vir ons in 'n slegte posisie gaan plaas. Ons gaan iets verloor deur daai besluit te maak. Vir hulle was dit hulle lewens. Vir ons is dit miskien 'n besigheidstransaksie. Vir ons is dit miskien om ons besigheid op 'n Sondag toe te maak en daai omset te verloor. Vir ons is dit miskien 'n besluit, 'n praktiese besluit wat ons moet neem wat sê ons is besig om ons lewens te kalibreer en seker te maak dat hy is eerste. Hy is eerste. Hy is eerste. Toe ek tot bekering kom, toe ek 'n jong man, toe ek so honger vir sukses. Ek bid en ek smeek die Here. Ek sê, Here, ek wil alles hê. Ek sal jou help in die kerk. Ek sal vir jou 'n jobbie daar doen. So 10% van my tyd miskien. So 15% van my tyd. Maar gee my sukses. Want ek is 'n kind wat uit die skool uit geskop is. Ek is 'n kind wat gedop het. Ek is 'n kind wat aan dwelm verslaaf was. Ek wil sukses hê bo enige iets. En ek het nie besef dat die sukses en daai desire vir sukses het oorweldigend geraak nie. En dat God het my selfs dit begin gee. En ek was top salesman en ek was top regional en so het ek die leer begin klim. En dit het al hoe beter en beter met my gegaan. En dit was my wonderlik. En op 'n stadium het ek my Christelikheid in dit alles verloor. Ek het een aand gery met my voertuig en ek onthou daar was bier in die yskas van 'n kliënte aand en ek dink ek het die winkelsleutel, ek gaan so een biertjie gaan geniet daar, niemand gaan weet nie, die winkel is gesluit en ek het begin skelm drink in die winkel. En dit was nie 'n paar weke nie, as gevolg van my geskiedenis en as gevolg van my tendense, dat ek heeltemal begin my oorgee het aan drank en myself gevind het dat ek roekelose dinge aanvang. Tot op die punt waar ek begin voel het, maar wat het nou gebeur met my lewe en hoe het my lewe so vinnig van die pad af gegaan? Hoe het dit binne 'n oogwink het die vyand gekom en het my gegryp? Ek het nie geweet hoe dit gebeur het nie. Ek was nie bereid om hierdie lyne te trek en te sê nee, nee, nee. Hy is eerste in my lewe. Ek het so Beretta 9mm pistool gehad wat nog SAP chap op die barrel gehad. Ek het hom gaan koop in Oudtshoorn by 'n ex-polisieman. En die een aand is ek dronk en ek is neerslagtig. En ek voel ek kan nie meer aangaan nie. Ek voel, hoe gaan ek terugkom? Hoe gaan ek terugkom na die kerk toe? Hoe gaan ek terugkom na my bediening? Hoe het ek hier gekom? Ek is nog steeds 'n baas by die werk en 'n meneer dit en 'n meneer dat, maar ek voel regtig soos 'n hond meeste van die tyd. Ek het selfs nog in die kerk bietjie gitaar gespeel en bietjie dromme gespeel, dan kom ek daar met 'n babbelas aan. So, jy wat vanoggend met 'n babbelas gekom het, daar's hoop vir jou. En een aand toe voel ek net, weet jy wat, ek het niks meer om voor te lewe nie, laat ek my skiet. Vat die pistool, sit hom teen my kop. Net voor ek die sneller trek, toe dink ek aan my dogter. En ek dink aan die bloed en in die harsings en alles wat hulle moet kom skoonmaak, en ek sit die pistool neer en ek huil. Die volgende dag gaan ek kerk toe en daai oggend is 'n uitroep en ek word uitgeroep en ek stap uit en ek gaan staan voor en die pastoor kom bid vir my en die gees van God kom oor my. Slat my grond toe, maar dis nie een van daai wat die pastoor jou omstamp nie. Of wat jy weet, dis so. Nee, hierdie was, ek was uit soos 'n kers. Baie mense glo my nie. Ek sien 'n visie van Jesus. Ek was babbelas gewees. Ek sien 'n visie van Jesus en ek dink by myself, ek wou Jesus vir die laaste 11 jaar so graag gesien het. Maar ek wil hom nie nou sien nie. Ek wil hom nie nou sien nie. Ek is nie reg om hom nou te sien. En ek sien dat hy glimlag vir my. En hy hou sy arms oop vir my. Ek dink dis die eerste keer in my lewe wat ek 'n openbaring gekry het van sy liefde en wat sy liefde is. Ek het nog nooit sulke liefde in my lewe gesien nie. En ek kan net onthou dat toe ek wakker word op die grond, was die hele grond om my sopnat. Want ek kon net huil, dis al wat ek kon doen. Ek kon net huil en huil en huil. Ek het gehuil tot daar nie meer huil in my oor was nie. Soos Dawid hulle gehuil het by Ziklag. Ek het net gehuil en gehuil en gehuil. En toe ek van die grond af opstaan, ek weet nie wat het gebeur met my nie, maar ek het vir myself gesê, ek sal nooit weer hom teleurstel nie. Ek sal nooit weer toelaat dat enigiets van die wêreld sy plek inneem nie. Ek sal nooit weer eet van die tafels af nie. Ek sal nooit weer my vensters toemaak en ophou met bid wanneer dit van my verwag word nie. Ek sal nooit weer buig voor dinge waarvoor ek nie moet buig nie. Want ek het agtergekom dat die duiwel gaan my lewe steel as ek dit doen. Ek het agtergekom dat ek my roeping gaan verloor as ek dit doen. Ek het agtergekom dat ek 'n lewe gaan leef waaroor ek gaan spyt wees op die einde van my lewe as ek dit doen. En ek wil jou uitdaag vanmôre. Ek wil jou uitdaag. Ek wil jou uitdaag. Daar's 'n belofte, daar's 'n sleutel. Baie mense wil die antwoorde hê, maar wanneer jy vir hulle sê, daar's die sleutel, daar's die deur, dan sê hulle, ek soek 'n ander deur, ek soek 'n ander sleutel. Hierdie ene pas my nie. Die sleutel tot sukses, die sleutel tot oorwinning, die sleutel tot God se krag en heerlikheid in jou lewe is om jouself op die Romeine 12 altaar te sit en jou lewe af te lê en dan uit die geloof begin leef. Die kontras tussen Habakuk en Hebreërs is, die regverdige sal sy lewe deur die geloof, deur sy geloof leef. Maar in Hebreërs, in die Grieks, sê dit, die regverdige sal sy lewe uit die geloof lewe. Dit beteken dat ons maak 'n onttrekking uit iets wat ons reeds het. Maar jy kan nie daai openbaring kry nie. Jy kan nie daai geloof kry en daai standvastigheid kry om daai onttrekking te maak as jy hinker tussen twee dinge nie. Jakobus waarsku ons en sê dat die ou wat twyfel is soos iets wat dobber. En so 'n persoon moet nie dink dat hy iets kan ontvang nie. Dit wat ons onder hierdie nuwe verbond ontvang, is in geloof. Die regverdige sal uit geloof lewe. So wat ek vir u wil sê is, daar's 'n reeks beloftes. Ons kyk na die nagmaaltafel vandag. Daar's 'n reeks beloftes. Daar is dinge wat jy kan hê in jou lewe vandag, volgens God se woord, volgens die verbond wat hy met jou het, wat jy nie het in jou lewe nie, omdat jy dit nog nie gaan trek het nie. En hoekom trek jy dit nie? Moontlik. Daar's twee redes. Die ene is Hosea 4:6. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Baie mense weet dit nie. Maar meer is dit. As jy my liefhet, sal jy my gehoorsaam. En gehoorsaamheid is die sleutel wat die bank van God se beloftes oopsluit. Ons moet hier kom na die gemeente om te dien, om te gee, om onsself op die altaar te bring. Ons moet hier kom om ons alles neer te lê vir God. Hierdie is waar ons by mekaar kom as 'n span en sê, ons staan saam vir Jesus. Ons staan saam vir sy woord. Ons staan saam vir wat hy sê ons moet doen en ons is bereid om dit te doen. Ons is bereid om gehoorsaam te wees. Ons is bereid om alles af te lê. God wil ons op daai punt bring en baie van u, ek kan dit in die gees amper onderskei vanoggend, maar baie van u is op snaakse punte in u lewe. Wat u voel, u het nie teruggeval nie, maar dis net asof niks gebeur nie. Dis amper soos 'n siklus. Daar's geen beweging van God se hand nie, daar's geen glorie wat beweeg nie, daar's dinge waarvoor jy die Here vertrou wat nie gebeur nie. Dis asof dinge net stil staan, dis asof jy heeltemal geneutraliseer is. En dis as gevolg van hierdie presisie van God se woord, want hy sê dat as jy jou lewe aflê, sal jy dit win. En as jy jou lewe win, sal jy dit weer verloor. Hy sê as jy jou hand aan die ploeg slaan en jy kyk terug, is jy die koninkrykie waardig nie. So daar's hierdie toewyding wat God van ons vra, wat alles is. En deesdae is dit moeilik om dit vir die kerk te sê, want die kerk is geklimatiseer tot 'n ander boodskap. Hulle het van 'n ander tafel geëet. Hulle het die delicacies geëet wat vir hulle sê dat jy is important, belangrik, en dit is so. Maar dat die hele kerk gaan rondom jou en jou behoeftes en wat jy wil hê en waarvan jy hou en hoe jy dit wil hê, wanneer jy dit wil hê, hoe lank jy dit wil hê en alles werk rondom jou. En nou die stert het as het ware die hond begin swaai. En daarom sien ons nie die krag nie. Daarom sien ons nie die krag nie. Ons word gewaarsku dat in die laaste dae sal hulle 'n gedaante van godsadigheid hê, maar die krag daarvan verloor. Die krag wat jy moet sien is nie noodwendig net die manifestasie van herlewing hier vandag nie, maar dis die onttrekking wat jy moet doen in jou eie lewe. Miskien moet jy 'n onttrekking vandag doen vir daai siekte wat in jou lewe is. Vir daai siekte waarmee jy stryd. Miskien moet jy na die bank toe gaan van geloof en gaan trek. Miskien moet jy vandag 'n onttrekking doen vir finansies, vir daai finansiële, amper soos 'n vloek van finansiële verknorsing wat op jou lewe is. Miskien moet jy vandag na die bank toe gaan en 'n onttrekking gaan doen vir jou emosionele toestand, jou sielkundige toestand. Hulle sê jy het depressie, hulle sê jy is bipolar, hulle sê jy ly aan panic disorder, hulle sê allerlei dinge omtrent jou. En ek praat nie teen die medisyne nie, maar wat ek sê is, wanneer ons na God toe kom en ons maak onsself reg met hom en ons stap op daai lyn, dan vind ons dat ewe skielik val hierdie dinge van ons af. Weet, ek was hier in Victoria Straat by 'n psigiater gewees nadat ek myself in my lewe probeer bring het as 'n kind. En daai psigiater het vir my ouers gesê dat ek is so mal soos 'n haas in mediese terme. Dis nou mooi Afrikaans. Hy het gesê ek is so mal soos 'n haas, ek sal nooit weer normaal wees nie. En ek sal vir die res van my lewe sal ek moet hulp kry en ek sal met medikasie kry en so voort. En toe ek Jesus aangeneem het en ek hou op met my lewe, ek hou op met die nonsens, ek hou op met daai dinge, toe begin ek te vind dinge kom in lyn. En ewe skielik toe is my malgheid ook sommer weg. Want ek het 'n onttrekking gemaak uit my hemelse bank uit my geloofbank uit. En ek wil u uitdaag vanmôre, soos wat ons selfs oorgaan in die nagmaal. Soos ek sê, ek het baie meer skyfies hier as jy wil hê. Maar wat sê hulle altyd, jy weet, die ore kan net endure wat die seat endure. So, wanneer die seat seer raak, dan sit die ore af. So, ons wil nou nie daai sindroom hê nie. Maar ek wil u uitdaag en ek wil vir u sê, ondersoek God se woord vir sy beloftes. Ondersoek God se woord vir sy instruksies. Vra die Heilige Gees om vir jou te wys wat se besluite en wat se kalibrasies, wat se korreksies in jou lewe moet plaasvind. Begin dit toe te pas in jou lewe. En soos wat die Gees van God vir jou begin wys wat is joune as gevolg van die nuwe verbond, dan begin jy uit die geloof uittrek. Dis dit wat jy nie kan sien nie, dit sê nie dis nie daar nie. Geloof is dit wat jy nie kan sien nie. Dit is die onsiende wat jy in die siende inbring. Dis reeds daar. Prys is reeds betaal. Reën het vir julle baie gesê, soos ek gehoor het hier. Voorhangsel het geskeur. Die prys is betaal. Wanneer ons vanmôre nagmaal gebruik, dan kom ons met 'n hart wat ons sê, Here, ons bely ons sonde. Here, ons bely as ons iets teenoor enige iemand hou, want hierdie is die basiese dinge. Ons kan nie dinge teen mekaar hou nie. Ons het nie die reg nie. Vergeef en jy sal vergeef word. As jy by die altaar is, los jou gawe daar en gaan bring jou offer. So ons kom vanmôre en ons sê, Here, vergeef ons. Ons kom vanmôre en ons sê, Here, ons wil ons kalibreer met wat U wil hê. Ons sê, Here, ons wil daai eerste liefde terugkry in ons hart en in elke area van ons hart. En wanneer ons die nuwe verbond vier, dan maak ons 'n deklarasie aan die magte en die owerhede in die lig. En ons sê, genoeg is genoeg. Die deure word toegemaak, die huise word skoongemaak en jy word verdryf, vyand, uit elke area van my lewe. Ek soek jou nie daar nie. Geen verslawing, geen sonde, geen versteekte sonde. Niks. Ek soek niks in my lewe nie. Ek wil in die vryheid wandel wat Christus vir my gesterf het om in te wandel. Ek wil in die oorwinning wandel wat Christus vir my aan die kruis behaal het. En ek wil instap as 'n seun en 'n dogter van die Allerhoogste God in besit neem uit die geloof. In besit neem dit wat hy vir my het. In Jesus naam. In Jesus naam. Hoe is dit moontlik dat die disippels onderste bo gekruisig word? Hoe is dit moontlik dat Johannes in warm olie gegooi word? Hoe is dit moontlik dat Stefanus besig is dat hulle hom met klippe doodgooi en hy uitroep, my God? Hoe is dit moontlik dat Sadrach, Mesach en Abednego in 'n oond of voor die tyd en sê, Here, ek sal nie buig nie, alhoewel hierdie oond so brand? Hoe is dit moontlik dat Daniel sê hy sal bid, al gooi julle my in 'n leeuke? Hoe is dit moontlik dat sulke mense so kan opstaan? Ek het al my hele lewe lank daaroor gedink, ek wil opstaan, ek wil ook so sterk wees. Want ek val elke dag, ek val elke dag. Het voel elke dag asof die Here is, ek vir die Here sê, Here, laat hulle net die oond 'n bietjie kouer maak. Here, haal ten minste net die leeu se tande uit, dat hy nie seer byt nie. Het voel so, ek soek dit, Here, maar ek sukkel. Hoe is dit moontlik dat die mense dit kon regkry? Terwyl Richard so praat, en ek wil hê hy moet hier voor bly, want dis 'n lewende getuie. Weet jy wat kom by my op? Hierdie mense kon dit doen, want hulle het 'n God geken. Hulle het iets van God gesien. Hulle het iets van God geken. Soos 'n skat wat hulle ontdek het en sê, ek kies hierdie eerder as enigiets anders in hierdie lewe. Ek wil op daai plek kom. Moenie na die mense hier voor kyk en sê, joh, ons wens, ons val, ons sukkel, ons stap die pad, ons soek dit, Here. Hier is mense vandag wat hier sit wat sê, ek probeer, maar ek val elke keer. Ten minste in daardie pad leer die God ken van vergifnis, dan leer die God ken van tweede kanse, dan leer die God ken van genade en liefde wat jou kan omhels en jou kan vashou, soos 'n pa kind kan sê ek is nie kwaad vir jou nie, ek vergewe jou. Ek ervaar so hier's mense wat hier sit en ek is een van hulle. Wat die vraag vra, maar hoe, Here? En hy antwoord en sê, leer my net ken, leer my net ken. As jy my sien, as jy my leer ken, as jy sien, sal jy deur hierdie oond kan gaan, sal jy deur hierdie tyd kan gaan waar die leeu's jou nie opeet nie. Richard het gepraat van 'n tafel wat gedek is in die tyd van Daniel, en Daniel of van die manne kon hom nie weerhou om hom nie te verontreinig met daardie tafel nie, maar vanoggend word daar 'n ander tafel vir jou gedek. Hy sê moenie van daai tafel eet nie, maar hy dek vir jou 'n tafel en sê kom eet van hierdie tafel, want hierdie gaan jou nie verontreinig nie, dit gaan jou heilig. Het gaan jou geloof gee, dat jy uit die geloof kan lewe. Dat jy uit hom uit kan lewe. Richard quote die vers en ek soek hom, en terwyl hy dit nog soek en quote hom, hy sê, voordat jy na die kerk toe kom, maak seker, of jy offer na die Here bring, gaan maak seker jy het mense gaan vergewe in jou lewe, en ons ken daai versie, maar vanoggend voel ek die Here praat met ons en sê, voordat jy hierdie nagmaal gebruik, hier kom twee goed by my op, terwyl Richard so praat, hy sê, vra die Here om jou te help, daar is sekere goed wat ek mee moet ophou, ek moet ophou, ek moet ophou, ek moet ophou. Jy weet hoe jy voel elke keer as jy weet jy moet ophou met hierdie ding en jy val daarin. Hoe laat dit jou voel? So vuil, so sleg. Dit laat jou 10 tree terug drentel. Bid dat die Here vanoggend jou die vermoë sal gee om op te hou. Om 'n besluit te kan maak en sê ek wil ophou. En dan sal mense wat vandag 'n besluit moet maak en sê, Here, ek wil begin, ek wil begin, ek wil oopsluit, ek het die sleutel, ek wil begin. Die sleutel is so mooi wat Richard sê, die sleutel van gehoorsaamheid. Ek wil gehoorsaam begin wees. Help my, Here, help my, want ek val elke dag, ek sukkel, Here, help my, bou in my, dat ek net een trappie hoër kan lewe hierdie week. Dis great, dis goed vir jou. Ek gaan vra dat die mense wat ons help met die nagmaal, wil julle vorentoe kom en ons gaan jou nooi om die broodjie net so rukkie by jou vas te hou en die wyn te vat. Dis 'n gewone sap wat jy vanoggend gaan drink, wat die bloed van Jesus Christus verteenwoordig, wat sê, ek bring vir jou 'n nuwe tafel, eet van 'n nuwe tafel af. Kom lewe uit geloof uit. Mense, hier's leeu's wat jou wil opeet. As jy hier uitstap, kan jy in 'n vuuroond instap. Hy sê, hier's redding vir jou vandag. Kom eet dit, kom word een met my, word een met my, kom ken my. Maar mense, is baie persoonlik vandag. Is 'n baie persoonlike boodskap. Wil jy nie die broodjie vashou en jy en die Here maak 'n saak uit. Here, ek wil ophou met pornografie. Here, ek gaan ophou met hierdie sonde. Here, ek gaan ophou om verby daardie plekke te ry. Here, ek gaan ophou want dit vernietig my lewe. Jy kry vanoggend die sleutel. Hy wys jou na die regte deur toe. Dis al wat hy kan doen vandag. Jy moet opstaan, jy moet bank toe loop, jy moet die pinnommer indruk, jy moet die geld vat en sê dankie Here. Hy gee jou pinnommer vandag en elkeen se pinnommer is anders. Kom met jou probleem is jou pinnommer en in gehoorsaamheid ruil dit met genade en barmhartigheid. Terwyl ons dit uitdeel, wil jy nie sit en dink, waarmee moet ek ophou? Waarmee moet ek ophou? Here, help my, gee my genade dat ek kan ophou. En dan is hier mense wat besluit en sê, Here, ek moet begin. Ek moet begin. Ek moet begin. Ek moet begin 'n lewe van heiligheid. Ek moet begin 'n lewe wat koester na U. Ek moet begin staan vir wat reg is. Terwyl die musiek so rukkie gaan speel, dink, Here, ek hou op. Here, ek begin. Ek gaan nie buig nie. Ek gaan nie buig voor die verkeerde God nie. Ek gaan buig voor die regte God volgend. Moet dit nie uit 'n verkeerde manier vandag gebruik hierdie nagmaal nie. Roep uit in jou binneste, ek het U nodig, Here. Ek maak U nommer 1. Ek sien U as redder. Moenie 'n oordeel op jouself eet nie. Maak 'n besluit vanoggend. Daar's 'n nagmaallied wat sê, the blood, hoe hierdie bloed jou reinig. Luister na hierdie woorde. As ons hierdie lied net saam sing, hou die nagmaal net so oomblik vas. As jy voel, Here, dis dit. Hierdie is dit. Eet jou broodjie. Soos ons donderdag aand gehoor het, kou hom ekstra lank. Praat met die Here. Kou hom 20 keer voordat jy insluk. Met elke kou, ek is uit geloof, Here. Ek is in geloof, Here. Ek is uit geloof, Here. En dan vat jy die wyn en jy verklaar die nuwe verbond wat God vandag vir jou sluit. Jy eet van 'n nuwe tafel af, nie 'n ou tafel van koning Nebukadnetsar nie. Jy eet van 'n nuwe koning, die God, die koning van alle konings, wat jou uitnooi en sê, hierdie gaan jou nie vergiftig nie, dit gaan jou help. Kom ons luister na hierdie lied. Everything changed. It's getting harder to recognize the person I was before I encountered Christ. I don't walk like I used to. I don't talk like I used to. I've been washed from the inside. Been washed from the inside out. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, only been the blood. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, could have only been the blood. I cannot explain, but nothing's more real than this. In the presence of God, oh, what my heart experienced when my shame hit the wayside and my sin met the Most High. I was washed from the inside. I was washed from the inside out. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, could have only been the blood. deserve it or earn it. It's a gift that's freely given. Let me tell you, it's only by the blood. Does anybody wanna be holy and righteous, purified and spotless? Let me tell you, it's only by the blood. Does anybody wanna be worthy, forgiven, justified, really living? Let me tell you, it's only by the blood. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, could have only been the blood. Hallelujah, hallelujah. I know it was the blood, could have only been the blood. Mense, ons gaan nou die diens afsluit. Terwyl ons nagmaal gebruik, ervaar ek so hier's mense wat die besluit nou gemaak het. Ek gaan ophou. Die probleem is oor 4 dae van nou af. Dan vat 'n vyand jou en hy dwing en dring jou weer. En ek wil weet by Richard, hoe het hy dit reg gekry toe hy die dag sê ek hou op met dwelms en drank? Het hy dit net reg gekry of is dit steeds om te fight, om staande te bly? Want ons sê dit nie altyd vir die mense en jy hoor, ag is maklik, ek gaan aan. Dit is nie 'n maklike pad nie. Maar is die moeite werd? Richard, net in 1 minuut. Hoe kan ons mense help, myself help, jou help, dat wanneer jy val, ontmoet jy nog steeds met die God van genade, maar groei en fail forward, don't fail backwards. Ja, Rian, dis 'n work in progress, soos die Engelsman sê. En toe jy met my kom praat, nou het ek reeds gevoel met jou toestemming, ek wil graag net 'n gebed doen vir mense vanmôre wat regtig waar daai vryheid in Christus wil ervaar. Ek het in die kerk vir baie jare gesien hoe mense in siklusse ingaan en dis wanneer hulle nie definitiewe besluite maak en definitiewe aksies neem nie. Want wanneer 'n mens 'n ontmoeting het met God en wanneer hy jou aanraak of hy praat met jou hart, soos wat ek kon sien oor die gesigte vanmôre wat ek gepraat het, kon ek sien, ek het nie skerp gesigte gesien nie, maar ek het gesigte gesien wat ek kon sien die Gees van God is besig om met mense te praat. Maar dit vat 'n ware toewyding en dit vat stappe wat ons moet neem. Daar was een keer in my lewe wat my besigheid 1.5 miljoen rand in een dag verloor het, nadat ek 'n finansiële kursus by die kerk aangebied het en ek het gedink ek gaan aftree op 40 en toe is ek amper bankrot teen 40. En op daai tydstip toe hierdie ding my slaan, het hy my knieë toegeslaan. En ek het na God toe gegaan op 'n 21 dae vas. Elke slag wat ek in 'n situasie gekom het wat ek gevoel het, maar ek het gestruikel, ek het geval of iets het fout gegaan, het ek 'n praktiese besluit geneem om myself te konnekteer in die lokale kerk, om te dien, om in disippelskap in te wees by my klein groepe, om my persoonlike stiltetyd en gebedslewe te herleef, om seker te maak ek mis nooit 'n diens nie, nie uit godsdienstigheid nie, maar uit hierdie toewyding en hierdie vrees, hierdie heilige respek vir God, om te weet dat ek is 'n falbare mens. So vanmôre, soos ons afsluit met jou toestemming, Rian, wil ek graag hê ons moet ons hoofde sak vir 'n oomblik en net in 'n oomblik van gebed verkeer. Ek kan amper uitwys vanmôre wie hier is in die plek wat gevoel het die Gees van God sê, weet jy wat, dis nou, dis vanoggend. Dit begin daar by hierdie besluit wat ek en jy moet neem. En sê, weet wat, ek gaan nie meer die lewe leef wat ek geleef het nie. So as jy vanmôre daai besluit geneem het, ek gaan laat jy jou hand opsteek vir ons slotgebed. Ons gaan bid vir jou, maar ek wil ook in 'n posisie wees wat as jy gebed nodig het, dat jy na die tyd kom en laat ons vir jou kan bid hier voor ook. Maar ek wil 'n algemene gebed doen, spesifiek vir daai mense wat miskien nie altyd die vrymoedigheid het om te kom en sê, hoor, die bid vir my nie. So steek jou hand op vanmôre as jy besluit het om jouself weer toe te wy aan die roeping. As jy besluit het om jouself te herkalibreer en te sê, Here, ek gaan vir U alles gee. Ek is bereid om in die vuur in te gaan. Ek is bereid om in die leeukuil in te gaan. Ek is bereid om enigiets te doen, want ek besef ek het een lewe om te gee en een dag gaan ek voor U staan en gaan ek vir U moet verduidelik wat ek op hierdie aarde gedoen het. En op hierdie oomblik maak ek daai besluit. Ek sien al hierdie hande, dis wonderlik, dis niks om oor skaam te wees nie. Ek doen dit myself amper maandeliks of 2 maandeliks. Sê ek, Here, ek is terug. Here, ek was bietjie hierdie kant toe, daai kant toe, maar ek is terug en ek sê nou maak ek daai besluit in die naam van Jesus. En wanneer jy jou hand opsteek, vanmôre steek jy hom op en jy verklaar voor die magte en die owerhede van die lig dat jy 'n seun of 'n dogter van die Allerhoogste God is, 'n bloedgewaste kind van God wat rein staan voor hom. En dat jy 'n nuwe begin het vanmôre wat nou begin in die naam van Jesus. En Vader, ons kom vanmôre saam in die naam van Jesus en ons dank U vir elke persoon wat sy hand nou in die lig is. Here, herstel ons eerste liefde. Bring ons terug. Bring ons terug na intimiteit met U, na ons eerste liefde. Vader, ek kom teen elke mag, teen elke owerheid, teen elke sataniese aanval wat hierdie mense aanval en wat hulle probeer weghou van hulle roeping af. Ek breek daai mag nou oor jou lewe in die naam van Jesus. Ek breek daai vloek. Ek breek die vyand se strategieë en planne af in die naam van Jesus. Ek dank U, Vader, dat ek nou die roeping kan roep. Die diep wat na die diep toe roep vanmôre in die naam van Jesus. Ek roep daai roeping. Heilige Gees, ek vra dat U sal vaardig word oor elke persoon wat sy hand in geloof uitstrek, dat U sal vaardig word. Vader, ek bid vir bonatuurlike oplossings en ek bid vir geloofsonttrekkings uit die bank van gesondheid, uit die bank van oorvloed, uit die bank van oorwinning, uit die bank van bevryding, dat ons sal intree in daai gebied, die gebied van oorwinning wat U ons in geroep het. En ons dankie en ons prys U vir hierdie diens, vir hierdie gemeente. Ons dankie vir die pad vorentoe, vir die oorvloed en vir die blydskap en vir die impak wat hierdie gemeente sal hê in hierdie dorp en in hierdie area in die magtige naam van Jesus. Ons loof U en ons prys U in Jesus naam. Amen. Mense, wat 'n wonder, wat 'n wonder. Dankie.